Like Mesa se, het lyk nogal nice. Soos die graphic. Dis regtig 'n goeie Tram idee. rides nog steeds boring as fuck. Laat ons 'n bietjie kyk hoe is hierdie game. Play that funky music, white boy. Ek dink nou weer my ore gaan breek. My volume is op 5. Boing, boing. Play that funky music, white boy. Peripherals, Logitech G Pro Wireless. Why yes, yes I am competitive. CS, I am ultimate competitor. Jou flexes nou, fuck jou flexes. Wat? Mense wonder sulke goed. Dis hoekom mense dit oral insit. Jou flexes. Fuck daai spesifiek hy monitor wat ek vir besoek het. Ek klik net op koppe. Daar's niets anders wat ek kan klik nie. Nie met 'n muis soos hierdie nie. Met 'n monitor nie. 8:40. Met hierdie oorfone hoor ek alles. Ja. Ek pay to win. 3 degrees with an estimated high of 100. Okay, maar die mod het beter gelyk die graphics, maar daar was baie minder. Hier's goed oorgedoen, hier's nuwe elemente. Hulle moes dinge oordoen, dink ek. Daai tram ride was visually destyds nog alright, maar ek meen dit was net soos 'n tunnel. It lyk awesome actually. But al load, hè? Alles is van scratch af gedoen. Dis 'n hele ander engine ook. Dis nie 'n source engine. Okay. Is dit Unity? Ek het nie idee wat dit is. Ek weet nie of hulle dalk 'n custom een gemaak het nie. Ek hoor as 'n Crysis remake wat kom. En ek gebruik nie eers Cry Engine nie. Hoe fucking ironies is dit? Crysis remake word in Unreal Engine 4 geremake. If your intended destination is a high security area Beyond beyond Can it run Crysis Remaster? Ja, maar dit is fucking Unreal Engine 4. Dit is so Area 9, klap in die gesig van alles. security train. Unreal se engine was insane. Kijk wat jy kan doen met die engine en wat party mense doen. Laat ek vir jou 'n voorbeeld gee. Het jy geweet PUBG is Unreal Engine 4? Before you will be permitted into the high security branch of the transit system. Jy het nie dit geweet nie, want jy kan nie glo dat iets so lelik kan lyk nie. Daar is meer soos Notepad++. Kijk, die game voel nie soos 'n 2020 game nie, maar het voel ook nie soos 'n 1990 game nie. Toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound. Dat die No tyd smoking, officiate gekom. eating, Dit nou or maak drinking are permitted within the Black Mesa transit system. Dalk is dit iets wat ek moet doen. Ek het nog nie die twee eens gespeel, deurgespeel nie. Ek kan teenoor dit saam begin en dis Ons het weer nog nie weer klaar gemaak nie. Is dit ver gekom? Ek weet nie hoe lank hy game is nie. Ek het actually nog nooit hierdie ene klaar gemaak nie. Ek het gekom tot daar waar die super soldiers jy kom opvolk. Ja, Half-Life 1, ek het die pacing, alles van dit. Dis soos een van die eerste games wat soos daai interactive cutscene gehad het, 'n manier soos iets gebeur, ek sien die karakter en dan maak ek jou soort van rond en dis taamlik fucking awesome. En dan kom jy heel by die einde en die einde is soos lekker kletes. Okay, maar ek moet sê, van die mod af na hierdie toe, hierdie voel actually real. Hulle skep actually atmosfeer. Yes, dit lyk fucking goed, ek love dit. Ek sal... Ek kan nie geld uitgee nie, maar ek sal dit speel. Al, dis nie so duur nie. Ek het nou mos vir jou
Kom maar, kyk, ek dink die game is R130. As jy nou rarig wil, tensy jy spaar vir 'n baie duur game. Nee, ek het gedink miskien ons moet kyk of ons iets kan saam koop, dat ons almal kan saam speel en waardeer. Daar's 'n ander game wat ek ook gekoop het wat Reinhard sê het. Wat sal ding se naam? Stanley Parable. Ja, dis Stanley Parable. Maar dit is mos nie, is nie 'n multiplayer storie nie. Nee, ek glo nie so nie. Dit sê vir my ek multiplayer game kan kry as control. Kyk, GTF ou lyk vir my te dit lyk fun, maar daar's 'n competitive tipe element daar agter. Ek wil soos Half-Life co-op wat ons gedoen het, is fun. Nou, GTF ou lyk bietjie te Ja. Lyk bietjie te, ek is confused. Dis stupid. jy moet moer hard probeer. Ja, dis te tryhard. Okay. Ja nee, ek soek iets casual. Weer eens, my idee was om iets soos Ark te kry of iets soos zoiets, maar dan troll mense net mense soos permanently, want ek haat grinding, ek wil die goeders craft. Ek haat mense troll. Ja, ek joke. Ek skiet headshots. Ek kan nie rondfokkie. Ek haat toe mense te troll. Wie die fuck? Gister speel op 'n Bonko Plunder, maar ek speel Plunder so solo met 'n crossbow. In geval, daar's 'n bra. Elke keer as ek hom doodskiet, dan klap hy sy fucking desk. Dit klink asof hy iets broek. Toe letterlik drop hy weer in en ek doen dit weer terwyl hy indrop. Maar hy klap iets dat ek letterlik my oorfoon nou af van my kop af haal. Dit was insane. So troll. Nee, ek moet sê ek like dit tog as baie. Ja, ek weet jy het fucking duisende ure in Battlefield 4 teen mense troll. Almal het jou gehaat vir dit. Maar almal was lief vir jou ook daarvoor. Ek is te competitive, ek kan dit nie doen nie. As ons 'n game moet saam speel, moet dit iets wees soos dit, 'n single player game wat chill is. Ja, dat ek self gekry het, maar dit is eintlik te duur. Is Borderlands. O ja, dit sal ek sal mee doen. Maar ek het nie nou daai geld vir dit nie. Wel, ek ook nie. Jou giftcard was te min. Dan moet jy dus mense kry op my stream wat my wil geld sponsor. Die laat my dink aan Ghost in the Shell. Like amper soos daai spider tanks. Sien nou daar op die trek. Ja. Dit moes Alien inspired wees daai daar. Dit lyk baie alienerig. Laat my dink aan die loader van Aliens althans. A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for Ja, immediate is futuristies, minimalisties. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer. Hey, daar's G-Man. Work safe, work smart. Your future Ek ben daar's 'n depends on drinking it. game van waar as jy G-Man sien dan moet jy drink so. Rarig. Ek gaan nie baie drink nie, maar Pera rarig nie so baie nie. Of is dit die tweede een? Ek dink nie die tweede Now ek kan arriving dan nie. at Sector C test labs and control Nou, hier is ek nou. facilities. Please stand back from the automated door. Kyk, hierdie and wait plek for the is security funded. officer Nee, to dis 'n verify moonshot your plek. identity. Hoeveel sulke bases bestaan daar? Before exiting the train, Wat be sure to raai check soos your area Amerika for teen personal belongings. Rusland sal seker Thank een of you, twee. and have a very safe and productive day. Hey, bar China nie. het hulle almal. Nee, nie almal nie. Ek twyfel of ons so fucking plek het. Nee, ek sê China het hulle almal. China het Ja. soos die meeste, hulle soos Morning, Mr. Freeman. hulle daai plek is 'n Looks plek like wat my you're actually running bang maak. Ek met Noord-Korea is horrible, maar China, jo. You know, Barney's been pretty scarce around these Gelukkig parts. volk detonate hulle nie Ja. atoombomme op eilande Dis- nie. Bar tab must have finally caught up with Apparently nie Bonnie nie. Hier is jy. Ek sê vir Barney. Put some pep in that Is step, dit net Freeman. ek of krap jou You're mic loading of up is as dit it net ek? is. Hy krap so 'n bietjie. Is dit deeltyd? Ja, snaaks. Effens. Huh. Effens maar konstant.
Nou, zijn er nog... Ja, ik krap nog steeds. Net een Discord. Ja. Oh. Hij weet niet waarop je zit. My stream, hy sê my mic werk nie. Say hi to Dr. Cross for me. Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about, I don't know, 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were also having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out. They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit. Nogal cool. Hij is chill altijd, hè? Good morning, Dr. Freeman. Yes, maar as mens eintlik onthou, slag die game gelyk het. Those TPS That is a reports huge have gotten improvement, dude. progressively worse. Hard to find good help these days. Ek meen dit is soos Yes, hierdie is about juist that. 'n geval van ek We're wil nou going die to game need you speel. to come in Maar dit is this ook lekker om te weekend. kyk hoe iemand anders dit speel. So as jy kyk eintlik hoe iemand anders dit speel, hoekom die volks sê dit jouself koop en dan dieselfde ding weer oorspeel. Al ek het al games so gespeel wat ek wou speel. Kyk hoe ander mense dit speel en toe wil ek dit nie weer speel nie. Je hebt gezien wat je wil zien. Ja, Exactly. Maar dis exclusive single player stories, bro. ja, soos Alien Isolation. You should focus on inventing Ek something kan new nie. and unique. Ek letterlik. He does have a Nee point. grap nie, Oh, no but this jokes. is more Actually, than ek jumpscare as ek replication. soos in Warzone net rondhardloop. For one, Imagine ek fokus speel Alien Isolation. Ah. Ek sal sulke games speel as daar mense is wat kyk hoe speel ek, maar ek gaan nie op my eie dit speel nie. Yes, dude, ek sal myself bekak. Ek sal permanent in die locker sit met my fucking motion detectortjie uit. Dit gaan nie lekker wees om te kyk nie. En daarin kom soek jou, né? Don't mind him. But he Als je te veel werk krijgt, kom Maxwell's zoeken, ja. demon. It's cold in here. Maar het almal dieselfde klere aan. Hey, creativity is the art of Al dieselfde klere aan. Let's get back to work. We should at least try. Do you try to break everything you touch, Gordon? Put that down at once. They don't just give any old riffraff off the street the honor of wearing that lab coat, Gordon. I never. At your age, Gordon. van die liquid nitrogen tanks. Oei, Janne. Calculator. Hello, Dr. Cross. Oh, Gordon, that really hurt. Got a blue screen. Can't you see I'm busy? Easy, Freeman. That's highly unstable. Morning, champ. Hello. Hello, Hope hello. you're in top form this morning, Gordon. Keep your busy little hands to yourself, Freeman. They're serving Salisbury Dit die surprise klank in the hoor gedoen van die stemme cafeteria. ook. Ja. Ja, alles is van scratch afgedoen. Yes, jy kan die microwave gebruik. Ek mis die ou screen man. Heb hell? je al voor jou die stuk die toiletpapier gegeven? Nog nee, ek gaan nou check of ek ook uitkom. Als je je HEV suit krijgt, You is daar think you wat can koop. fix the vending machine too, college boy? We will never hear the end of this. Yeah, you best make like an atom and split. Top form. You best bake like an atom and split. Wow. Why do we all have to wear these ridiculous ties? Hey dude. Triple pleated khakis? Preposterous. Drat. No toilet paper. Hello? Oh, thank heavens. I'm in dire need of some toilet paper. Welcome to the HE Aww. Mark
Julle ooit Half-Life multiplayer gespeel? Ja, baie. Dit het altyd gelearn. Die sniper was ook so 'n one-shot daar, né? Ek weet nie, die crossbow was pretty strong. Ek dink dit en die sniper dink ek was ook 'n one-shot. Daar's een map spesifiek wat ek oor gespeel het wat soos tamelik vertical was. En as skiet jou tongetjie geweer, dan maak jy mense dood. Ja. Ja, wat gebeur daar? 'n foto van 'n fucking baba. Dit is my locker. Wat Gordon met 'n kind? Apparently, is 'n baba in sy locker. 'n Baie lelike een. Gewonder dat die G-Man so vinnig gejoin. Alright, kom ons gaan fok die wêreld op. Ah, I remember my days in the hazardous environment suit. Hey. Nou wat? Want moet ek gaan sy suit gekry het? Om wat te doen? Ja, want moet ek gaan? Terug na een of ander kamer toe waar jy 'n security guard moet kry. Ah, At Met the hulle time, it ingaan. was marked. Soos aan die ander kant van waar jy nou is. die laat my dink aan DSX. Eerste een. Nou, dis een van my grootste regrets, as ek het dit nog nooit gespeel nie. Nie een van daai speletjies nie. Is dit? Dis actually nog wel goed. Ek het baie goeie dinge afgehoor, dus kom ek eers baie spyt is. Looks like you're in the barrel today. Twee stories. Slag oor jou. Hello. Jesus. Wat is die gist van dit, die storie? Basically wat Cyberpunk gaan wees. Dit gaan oor die, Okay. die politiek agter human augmentation. Einde daarna. Sien, dis so min ek eintlik al geweet het. Ek het net geweet dit is 'n baie goeie speletjie. Ek het oor gehoor. Ek wonder nou gaan dit lyk wanneer jy as so een deel wat in die water is, dan kom as 'n monster wat jy wil help en dan teleport jy weer weg. Ja, ek sien nog ons uit aan daai stukkie, ja. It's nothing to worry about. Ja, lyk soos 'n bekende akteur. Lyk so op. My stream. Of jy stream is klein bietjie luid, maar is Leave that shutdown Ja, procedure jy sal there. sien, maar ek praat nie van Ron Perlman nie. Hy lyk ook soos 'n Bobby aan. Dude, Ron Perlman is a treasure. Fuck los van my. Kyk hom. Hy lyk net soos 'n Bobby aan. Dude, ek weet. Shush, maar hy's awesome. Double check the Brewster's plates die angle. defensive Make sure daar. these superluminescent diodes are Dude, protected. hy is my spirit animal. Ek voel ek relate tot hom, omdat hy soos 'n fucking Bobby aan lyk. Dis hoekom. Dis hoekom ek defensive raak. What's up, Doc? What's up, Doc? Okay, ja. Hi, Freeman. Was Dr. Kleiner? Jy gaan nou met hom en Eli. Hulle sê actually wie hulle is in hierdie. Is dit? Wie's was Judith? Dit was 'n beach gewees. Het ek nog nie ontmoet. Ek dink jy moet aan die EV game nie. Dit was maar deel van die tweede een. Ja, ek weet Oh, nie is of dit? hy- Nice of you to find Ja, me hy joining, het Doctor. nie hare nie, maar hy We het just nie sent the sample down to the test nog nie chamber. wit nie. We boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Bit of a gamble, but we needed the extra resolution. The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather he went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon. In the test chamber. Right. Hier's Come 'n on video then. editing I'll software walk op you Steam down. vir sale. Maar ja. Dat is so belangrik. Eli has been busy. Is dit? Hasn't been in preparation for the new experiment. R180. Freeman, please. Dit was 880, nou is het 180. Die reviews is positief. Moet ek checken nou. You're insane. Yes, maar Freeman het 'n arm in hom.
Eli? Morning, Izzy. I trust this morning finds you well. Gordon, good morning. Is it like cool? I'm glad you're here. These last minute changes, they're a bit strange to just... Oh, it's about to go critical. Jy leef fucking mallebord. What in the blazes is going on with our equipment? Nummer 2. It was never meant to do this in the first place. Oh. It's nothing we can't handle ourselves, Eli. The mallebord. Run along, Gordon. We'll be but a moment. By Becquerel's ghost! The radiation level is off the charts. You know, this is far from the glory I had envisioned as an undergrad. How so? I've got 2 PhDs and an Ørsted. Yes, wanneer mense is snobisties. Best suited for an intern. Please, you do very meaningful work here. Really? Push that button. Walk over here. Push this one. Stand and stare at the screen. Oh, there you are. Ik ben Everybody's allemaal been 3 was looking op for een you, special hombre. vir die langste fucking tyd. Dis nou iets anders. Check die awesome book. The Big Yellow Book of Useful Scientific Words and Phrases. No time for cold feet, Chief. Step right up. Ah, here he is. I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today, Gordon. Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. And potentially the most unstable. Now, as long as we follow standard insertion procedures, everything will be fine. I don't know how you can say that. Although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. I just don't feel... Famous last words. What can go wrong? We've assured the administrator that nothing will go wrong. Yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you. Well, go ahead. Let's let him in now. Sweet. Hulle Half-Life 3 gaan seker nie gebeur nie, nee. Ek weet nie, nou met die... Testing. Wat staan om die... Van ou wat Barney speel? Everything Hy het seems gesê, to be kom in laat order. die jare groter. Yes. Paul, hooplik met 'n nuwe source engine. All right, Gordon. Your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. Now, if you would be so good as to climb up and start the rotors, that way we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives. Wel, as jy wel so nou het, gaan jy net so R20,000 koop. Jette. Wat die fuck moet ek nou doen? Dr. Freeman, please. Ja, okay, fuck jou. Hy het iets gesê en ek weet nie wat die fuck hy gesê het nie. Is this thing on? Gordon, climb up and start the rotors. Is hy as 'n asshole? Is jy nou by die chamber of nie? Ja. Voor die by die chamber ingegaan, was daar ou met so 'n motion diepste. Daai ou doen Stanley's Parable. Dis nie Okay. Very good. We'll take it from here. Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays.
Stage 2 emitters activating now. Climb up. Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can. Overhead capacitors to 105%. It's Lian. probably not a problem. Probably. It's But I'm blinding showing a as small fuck. discrepancy in... Well, no. It's well within acceptable bounds again. Sustaining sequence. We've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you at any moment. Look to the delivery system for your specimen. Standard insertion for non-standard specimen. Get away from the page! Oh my God. Shut it down. Shutting down. Someone get him out of there and shut it down. It's not shutting down. Move down! What the? Oh, dat lijkt actually wel beter. Nee, het gewoon iets van... Dat is zo cool. Maar die vesting het niet gebeur nie. O, die vesting gebeur in Half-Life 2. Okay. Great experiment, guys. Security personnel to sector C immediately. Besef ons, ja, nou alientjies is van ek staan stemme te gehad. Ja. Eerst gehoor in die oorspronkelijke keer. Ja, dis sommer hulle nie die motherboard wil terugsit nie. Let alone create. By Schrodinger's cat, he's alive. Gordon! Thank God for that hazard suit. All the phones are out. I can't reach anyone in the facility. We need to get to the surface and let someone know that we're stranded down here. There's no telling what kind of danger is... Hey, it's a sucky meal. Can't afford to waste time. You'll need me for the retinal scanner. I'm certain the rest of the science team will help you along. And for God's sake, keep that suit on until you're in the clear. You hear me? Okay. Lijkt gevaarlijk. The fuck, what the fuck? Wonder of sy
sakkie meel wat uiteindelik ingelig is dood. Wat? Het lijkt soos 'n meelsakkie, daai headcrabs. Dit lyk soos 'n wat? 'n meelsakkie. 'n sakkie meel met sulke kloue. Sakkie meel met kloue. Dis seker headcrab plushies. Ja, dat is nog wel cool. Hey, hey. What the fuck? Nice physics. Hallo? Maak jy oop hier? Ek voel ek mis iets. Warning. High energy detonation detected in materials lab. Het jy getraai deur dit crouch? Ek is nou daai laser deel nê, maar daai deur wil nie oopmaak nie. Traai deur die glas onderste deel crouch. What the fuck? There's no way dat daardeur kan pas nie. Okay. Seker opgaan nê. Naar grond toe gaan. Gordon? Stop, dude. Man, am I glad to see you. What the hell are these things, man? And why are they wearing science team uniforms? Get on your game face, Doc. Okay, dat zo. Chow time. That's cool. Oh fuck. Shoot that thing. Thanks. So ek kan nie die polisieman met 'n stoelmoer oor die kop of iets nie. Ek soek sy gun. Dis niet. Thank you, this is Baby Yoda. Yes, die, trash. Oh shit, this place is in bad shape. What? Yeah, het lijkt top notch. Oh fuck. Seker ergens 'n crowbar kry. Hey no. Let's see how you like this. Well, you get points for trying. Okay, Doc. Grab what you gotta grab, but don't dawdle. Was my lelike kind.
Is jy wat gekak het net nou? Gooi hom terug met 'n stoel. Ja, nou is die trick. Ek onthou die begin van die game was vreeslik in wens rondkruip en shit. O, volk, hier's baie mense. Bring it on. Ja. Yes, waar is die polisieman nou, Jan? Hey. Roger that. Let's run like hell. Wat sê? Skiet dan? Did you see that shot? Baie goed, mooi. I think we have guests. I think I just got a promotion. Okay, I'm gonna try to call them. Yes, baby. It's a bit spooky. A bird, bitch. Hey, gun. Kruip hierso, hierso. Wag, was? Was hierdie nou net 'n ding hier nie? Okay. Is die coolant tanks. Ek sê ek kon die alarm afsit, dit is so fucking annoying. What the fuck? What the fuck?
Okay, ja, spelen. Ja, daar is Final Destination shit. Maar je game lijkt mooi, hè? Ja, dit lijkt mooi genoeg voor mij om te spelen. Want ik is een beetje van graphics snob. En het raar dat je kan zien, hulle het jy het hom al oorgedoen. What the fuck is die pug? Daar is trypophobia of jy? Ek het die phobia, dis fucking gross. Dit freak my verskriklik uit. Het jy al Alan Wake gespeel? Yes, dat is een weird game. Dis moer goed. Ek dink ek moet hom nog koop en hom ook doen. Dis nou 'n skerrige game wat ek nie mind om te speel nie. Ek het hom op die Xbox gespeel jare terug. Cool. Call it, as ek nie weet waar om te moet gaan nie. Maar sy deel sit jy nou vir. Nou wil ek hier fucking pug doodgemoer het. Ek het nou 2 sulke valves oopgemaak of iets. Maar daar vrieskas iewers oopmaak. O, ek sien. Weet jy hoekom hierdie, wat noem is hulle, die Vortigons of wat not, van Half-Life 2 af Gordon gehelp het? Ek dink dat is nog niet per die ruil. Dan kom ons van 'n ander dimensie. Hulle weet toch nie wat die fok aangaan nie. En ek dink die storie is hulle hardloop weg van die combine af. Wow.
Gordon? Is that you? Is it safe? Ah! Oh dear. I do believe I soiled myself. Nou, die enkels gebreek. Wow, dis nie 'n goeie ding nie. Dit is nie soer en ek het nou iets oopgemaak. Wow, wag, ek weet. Okay. Is nog steeds so vroeg vir jou 'n grenade gee? Ja, dat was my ook mooi weer. Maar ek kom nogal in handy. Val as die verticons begin spot. Maar ek sal nogals like om Doom Eternal te speel, maar ek het nog nie eers die eerste een slag gemaak nie. Nee. Ja, ek het mos iets soos 30 ure gespeel. Toe ek op en toe ek weer wil verder Joel toe vee al my progress uit. Nee, En as er een altyd heavy waar hy vastgesit het en lang gevat het om verby te try kom. Dus ek nie regtig weer les vir dit nie. Ja, as jy op die medium difficulty level begin, dan is dit heel lekker, want dan breeze jy deur dit, jy kry 'n lekker gevoel vir die spelletjie, is baie lekker. Maar daar is 'n difficulty level waar het begin dit so klein bietjie te irriteer draak, en dan is dit soos, Dis een waar Markiplier gespeel het. ja, dude, hy speel vat fucking nightmare. Dis 'n fucking lekker spelletjie, ek love it. Kyk, as ek sy stem gehad het, het ek lankal in die entertainmentbedryf gegaan. Het even net vir 'n meisie gehad het, maar anyway. O, dit ook. Probably. Ek sal sy meisie wees met 'n stem soos daai. Maar moet lekker wees om 'n stem soos dit te hê. Ek meen, even voice-overs net moet cool wees. Ja. Het jy Jace 2 Cents die video gekyk oor sy inability om microphones te verstaan? No, nee, ek gaan gevra dat ek dit check. Spesifiek met Call of Duty, dus geef na my SSD toe. Check ek veel. Check. Nou nog my Call of Duty update. Maar julle altyd is al so in die Kaap area met kak internet. Kak internet is best. Only way to go. Kak internet is sit jy moet hê om te waardeer hoe dit sal wees om goeie internet te hê. Dis soos 'n kak rekenaar te. Jy video het baie dislikes hier. Maar die comments het hulle so 'n bietjie gesê. Dis is cool met die heel sakkies wat hier van bo afval. Lyk soos UN kost drop in Afrika.
Kijk, een ding van Half-Life games is en ek weet hoe om 'n atmosfeer te skep. Want ek onthou toe die games uitgekom het. Jy voel so weggevat in die story en die environment. Goeie setting is alles. En Half-Life het 'n baie tangible setting. Ek weet ek het selfs Quake dit baie. Selfs met Doom het ook 'n baie, dit laat jou voel asof jy actually op Mars is. Ek love daai setting, daai gevoel van hom soos displacement amper. Hi daar Sluiblaar. Bernard, wat is Dark Vlakken se naam? Lisa. Lisa? Sa of Za? Ek het actually een van die Crysis games. Paar van hulle actually. Ja, de 4 jaar, 5 jaar, 6 jaar ken ons nog niet. Een paar jaar terug toen kreeg ik mijn rekenaar en samen die graphics kaart 3 vernietspelletjies gekomen. Ik heb een van de geredeemd niet. Die specifiek die spelletjies zien. Het is lekker. Een van het was Crysis, by the way, obviously. They say nee. Vet nee. Ek weet nie. Wat die donder is daai ding? O, fuck. Okay. Die vlees. Call me Steve. Hey Steve. Ja, maar die military gooi daai nades. Is jy al by die military? Ja, lank al. Hoe al lank al? Speedrun hierdie kaak. Ek is nie chill. Auw. Auw. Wat klim is die uit? Nou, het is een gedeelte. Ja, ek sien die water swem bietjie rond. Ja man, ek moet my omswem. Jy moet onder deur swem, jy sien 'n liggie op as jy in die water is, swem daardeur. Ja, ek het dit gekry, dankie. Ja, ek sien. Al die secrets kom jy uit, Reinhard. Wat dan? Jy het blijkbaar aardig nie chill nie. Nee, ek het nie chill. Maar kan dit toe jy die ander game gekry het, wat sy naam? Die nieuwe Doom, jy het John nog wel sy game in sy muur in. Ja, sê. Ek wil ook een speedrun en ding, hard. Oh, fuck my life. Oh, gelukkig luide net hier. Nee, ek is bly. Hoe het jy gevraag? Ja, ek het geval van die crates af. O, donder. Okay, so ek moet hardloop en spring. Daai kruid. Dis uitfigure waant ek moet gaan. Ek neem aan daan toe. Right.
Oh. Oh, fuck. Nee. Ek is so kak. Het jy jou headset? Fuck it. Gebreek. Op purpose. Het jy gerage en toe gooi hom teen die muur. Nee, die ding is kak geweest. Het heeltyd gedisconnect en dan reconnect en toe breek. Breek jy hom verder. Ja, ordentlik. Dus ek hom 'n rede gegee om te breek. Kijk, ek het ook al gedoen met 'n muis. 'n ander muis. En 'n keyboard. Ek het hom ordentlik gefok en sleep in die grond. Maar die headset wat jy nou gebruik klink in elk geval beter. Ja. Ek het die ding op Wish gekoop. Rarig, het 'n mooi diep stem kommandeer. Op Wish, no way dude, wat is dit? Jy moet daar vra, so fucking Randy. Ja, so dit het nie 'n rarige naam nie. Ek het daar gedog, is 2 headsets ruil toe tel jy finally een op wat jy nie by die hospitaal gekry het nie. Ja, ek het daai ding bestel, so ek wag net vir hom nou om te kom. Ew, ek dink het 'n gat in sy kop. Ag, trypofobia, hardloop weg. Nee, dis gross. Ek kan nie maar goed kyk hier, dit freak my uit. Oh! Ek het altyd gedog fobias is rarig stupid tot ek daai goed moes sien. Yes, ja, ek is weird. Jy weet nie hoekom jy jou brein clutch net so bietjie. Dude, ek glo nie. Jy het 'n halfuur voor my begin speel. Jy kan nie by die military al wees nie. Dude, ek sukkel alweer. Ek sien net by hulle, nee. Ek het 8 uitspeer op 'n fucking kak checkpoint. En nou rol my skelet by 'n fucking ramp. Apparently is het 'n wolf headset. Alles, dat is niet bad, zijn mic is decent as meeste andere headsets dat ik ken. Ja, daar. Waar vandaan kom ik? Ja, ek denk. Ja man, as jy net veronderstel om 'n secret area te wees, en dit pis my af. Die fucking 90s games met hulle donderse secrets. As ek eers vashak in 'n game, dan wil ek iets breek. Fucking hard puzzles ook. Die fuck, maak oop! Yes, dis net rarig terugloop. Ook maar jy gesien dat ek daar was nie. Is dit? Jy gesien hoe sleg lyk Far Cry? Ja. Ryan Jollet mos, hy het so hele YouTube video's van dit. Die game ek onthou awesome het was, maar was pretty kaak. R200 vir daai headset met 'n mic so goed as dit. Ek het 'n standalone mic, ander ene as die ene.
wat R70 was, soort kakker klank en hy klink beter as meeste headsets. So as jy net 'n mic wil hê en dan jy daai headset koop vir $200. Hy is nie 'n bad deal nie. But I think they're crazy. If we stay put, Jy praat bound kak. to come and rescue us. Kak idee. Right? Jy flat screen. Ek kan net nie onthou waarvan hy kom nie. Jy het die elektrisiteit afgesit. Okay, wag. Oh, wow. Hey. Ek onthou hierdie deel. Ek het ook 'n rukkie af was. Lekker see source flashbacks. Die vensters so breek. Daar's fokol agter my nie, Julius. Daar's probably, ek weet nie wat die aangaan nie. Oh, fuck. Maar ek weet nie of jy ooit die mod gesien het van Half-Life 1 nie, wat hulle die source mod opgesit het, want ek het hom gespeel. Hierdie lyk baie beter. Ja, ek het hom net gesien. Oh, fuck. Great unanswered questions. Dis lekker boeke hier, so. Kan help my met nades gooi. The other behind me. Okay. Sure. He likes as a cock idea. Man, ek kom hier van af. Local news media outlets for further details and information on this situation. Apparently, die water in die vuur uit, né? Correct pick up to avoid hernia, okay? Sal dit onthou?